Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek hou so 'n klompie seentjies dop. Seker so 10 of wat van hulle wat in 'n groep is. Jy in die ouderdomsklas van so 10, 12 jaar oud. En daar's een spesifieke seentjie en hierdie seentjie word opgepik. En almal is besig met hierdie ouetjie en hulle terg hom. Terg hom oor sy kleredrag, terg hom oor sy haarstyl. Oor elke ding terg hulle hierdie kind. En ek sien hierdie kind stap weg en hy gaan staan eenkant en hy staan so om die hoek. En ek wil gaan kyk wat maak hy. Toe ek om die hoek kom, toe staan hierdie seentjie narstigtelik en huil. En ek vra vir hom nou wat is dit? Wat is die probleem? Hy sê as hulle my kry, dan terg hulle my. Ons het nie geld vir mooi klere nie. Ons het nie geld dat ek 'n ordentlike haarsny kan kry nie. En nou aanhoudend terg hierdie kinders my en ek kan dit nou nie meer verduur nie. En ek het die ouetjie vertroos, mooi met hom gepraat, gehelp waar ek kon. En toe ek nou die situasie in oorskyn neem, toe besef ek, ons Here Jesus was ook gespot geweest. Hy was geloon geweest as koning van die Jode. Hierdie Jesus met sy gespot het hulle op hom gespieg, hulle het hom geslaan, hulle het sy klere geskeur en verdeel onder mekaar, 'n doringkroon in sy kop ingedruk en meer en meer en hom met klippe gegooi. Hierdie Jesus, dis 'n groot, groot spot wat hy moes deurmaak. Maar weet wat, hy het dit gedoen vir my en vir jou. Hy was bereid om die hele weg te baan. En ek is so dankbaar vir Jesus dat hy bereid was om hierdie spot, hierdie loon, hierdie vernederings alles deur te gaan vir ons, 'n verlore gaande wêreld. Ek gee vir hom al die eer. Herlewingsgroete.